Goeiemôre almal. Baie welkom hier by vanoggend se erediens. Ek weet dat die Here een vir ons elkeen 'n spesiale boodskap hier het en ek hoop julle het al julle drukkies gekry en julle weet dat julle net mekaar se met liefde aanvaar en net met mekaar met liefde groet en ek is bly dat julle geantwoord het op die Here se klop vanoggend toe hy vir jou sê kom kerk toe. Ek het vir jou iets spesiaals vanoggend wat ek vir jou wil sê. Kom ons staan op en dan sing ons tot eer van die Here. Jesus, die sterke leeu van Juda. Jesus, die vlekkelose lam. Jesus, oorwinnaar oor die dood. Jesus, die is oneindig groot. Hy's vir ewig, hy's vir altyd, en ek weet hy's ook vir my. Word verheerlik, word verhoog deur al die lof wat juig in my. Kom verander, kom vernuwe, weer die passie binne my. Jesus, dit gaan alles net oor U. Jesus, die sterke leeu van Juda. Jesus, die vlekkelose lam. Jesus, oorwinnaar oor die dood. Jesus, die is oneindig groot. Hy's vir ewig, hy's vir altyd, en ek weet hy's ook vir my. Kom verander, word verhoog deur al die lof wat juig in my. Kom verander, kom vernuwe, weer die passie binne my. Jesus, dit gaan alles net oor U. Jesus, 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 die is oneindig groot. Hy's vir ewig, hy's vir altyd, en ek weet hy's ook vir my. Word verheerlik, word verhoog deur al die lof wat juig in my. Kom verander, kom vernuwe, weer die passie binne my. Jesus, dit gaan alles net oor U. Dit gaan alles net oor U. Dit gaan alles net oor U. Dankie, julle kan maar sit. Nou ja, weer eens goeiemôre. Dit was nou maar nou lekker. Ek hoop julle is warm, want ek is nou lekker warm van binne af. Opgewonde om te hoor wat die Here vandag van my wil kom sê en wat 'n kos hy van my gaan kom gee vandag, maar ook wat 'n kos hy vir my gaan gee om uit te deel daar buite, die oomblik as ons hier by hierdie deure uitstap. Ek weet nie of ek sien of kyk of daar enige nuwe gesiggies is. Ek kan nou nie enige nuwe gesiggies sien nie, maar as daar nuwe gesiggies is, baie welkom hier by vanoggend se erediens en mag jy die liefde van Jesus hier by ons ontvang en ervaar. Net so 'n paar afkondigingkies voor ons begin met die diens. Die eerste een aan môre is daar 'n disippelskap. Ons een keer 'n maand disippelskap. Belangrik, dit is môre aand hier in die personeelkamer. Dit is nie by Jan se huis nie. Dit is in die personeelkamer. Môre aand gaan ons die disippelskap hierso hou. So en Lewon gaan dit vir ons aanbied. So asseblief As jy 'n tydjie het môre aand en jy wil bietjie meer leer van disippelskap, kom join ons asseblief môre aand hier in die personeelkamer vir die disippelskap kursus. Dan het die manne 'n maak en braai boereworsdag wat opkom. Iets wat jy nou nie moet mis nie.
Ilaris het vir ons laasweek gesê, die manne bring elkeen 'n bietjie mins, en dan gaan daar boerewors gemaak word, en jy gaan die boereworsie braai. Ek weet nie, is daar 'n kompetisie oor wie se worsie is die lekkerste? Daar is 'n kompetisie oor wie se boerewors is die lekkerste. En dan het julle ook 'n spreker, wat met die manne bietjie kom gesels daai dag. So moet asseblief nie hierdie lekker manne geleentheid misloop nie. Belangrik net, die datum het verander. Dit is nou die 18de Julie. Die 18de Julie, want die ander datum was op 'n lang naweek gewees, en daar's te veel manne wat gesê het, ons mis uit, so dis die 18de Julie, moenie hierdie lekker manne byeenkoms misloop nie. Dan wil ons uitreik by julle en vra, ons het soveel kinders, julle sal sien as die kinders nou verdaag, dis doodstil hier binne, hier bly so min groot mense oor, maar wat 'n voorreg is dit om soveel jeug en soveel jong mense in ons gemeente te hê. Maar om hierdie mense en hierdie klein kindertjies en jong mense en tieners te leer van Jesus, het ons hande nodig. So as dit voel, jy druk op jou hart dat jy graag 'n pad wil stap met die jong mense en met die tieners, asseblief reik uit na Esmerie toe, of reik uit na Levon toe, of reik uit na my toe, kom sê vir my, en moenie dink dit is elke Sondag as jy aan diens nie. Dis regtig, daar is 'n rooster opgestel, en jy gaan so 1 keer in 4 weke dalk 'n beurt kry, om die kinders te bedien. En dit is so 'n groot voorreg om met die kinders van Jesus te kan werk en saam met hulle daai pad te stap. So as jy voel dit druk op jou hart, asseblief kom sê vir ons, en dan gaan ons jou help. En ons het al die kursusmateriaal klaar uitgewerk. Dit is klaar reg. So jy hoef nie eers dit self uit te dink nie. Ons help jou deur hierdie pad, en ons gee vir jou die opleiding wat jy nodig het om saam met die kinders 'n pad te stap. Dan een laaste ding is, voordat ons oorgaan na die offergawes, is ek wil net vir julle ook uitnooi, in die oggende, voordat ons, as ons nou hier besig is om op te set, en al die mense is besig om op te kom, het ons 'n gebedsgroep. Ons het 'n klomp mense wat saam bid. Al die mense wat op ons gebedslysie is, dra ons in daai gebed op. Ons bid vir die diens, ons bid vir die leiers, ons bid vir die goed wat daar buite aangaan. Ek weet die mense wat in die aardbewings was, waar dit nou so moeilik gaan. Enige iets wat op jou hart is, bid ons voor. En ons kom hierso in die kamertjie hier agter, waar die moederskamer is, sal ons dit so sê. Kom ons by mekaar. Tannie Susan, is dit 8 uur? 9 uur in die oggend. 9 uur in die oggend kom ons by mekaar. Jy hoef nie hardop te bid nie. Jy kan net saam wees in die gebed. As jy voel, jy wil nie voor mense bid nie. Ek weet baie mense wil nie voor mense bid nie. Maar weet jy wat, kom ons sit net saam, en ons hou hande vas, en ons bid net saam. Ons sit saam met mekaar daar in teenwoordigheid. So as jy dit voel op jou hart, dat jy kan, jy's 9 uur hierso, en jy's so 'n bietjie vroeër, kom sit hierso saam met Tannie Susanne en die mense, en dan bid ons, en ons dra die gemeente en die dingetjies op aan die Here. En dan is dit tyd vir ons offergawes. Dankie.
Goeiemôre almal. Eerstens baie dankie vir almal se bydraes, elektronies of dan fisies en kontant. En dan ook net baie dankie vir almal wat hulle hande opgesteek het vir die boereworsverkope sover. Johan het vir ons die laaste 2 naweke in plek gesit en die boereworsverkope is regtig wonderlik. Dit is absoluut net prys die Here, dis ongelooflik hoe goed dit gegaan het. Elke keer voordat ons gedink het, die eerste Sondag voor 1 uur is dit uitverkoop. Gister was dit voor 12 uur uitverkoop. So as ons dit weer sê, daar's boereworsverkope, gaan sommer 11 uur, want ons is bang ons gaan weer uitverkoop. Maar net vir almal wat daar betrokke is, Johan ook vir jou bydra, baie dankie en prys die Here daarvoor. Dan ook die gemeenteraad is besig om deur 'n paar belangrike goed te werk. Ons het 'n paar vergaderings al die laaste week of so gehad. So ook net, kyk maar net uit vir kommunikasie wat op pad is. Kom ons sluit die oë. Hemelse Vader, dankie dat ons op hierdie pragtige oggend by mekaar kan kom. Vir geen ander rede, dat ons vir U lief is nie. Dankie vir die boodskap wat ons gekry, dankie vir die finansiële ondersteuning wat ons het, en help ons om hierdie geld aan te wend vir U bediening, en vir die uitbreiding van U woord. Amen. Ons sê goeiemôre julle. Hoor dit aan die Magda? Vanoggend se kort boodskap is waar die Here sê, jy is myne. Dit is Jesaja 43, waar die Here sê, luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel, moenie bang wees nie. Ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne. As jy deur water moet gaan, is ek by jou. Deur riviere, hulle sal jou nie wegspoel nie. As jy deur die vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie. Die vlamme sal jou nie brand nie, want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou redder. En daarmee groet die Here ons vanoggend. Wees verseker, die Here Jesus Christus is hier vanoggend teenwoordig. En hy groet jou in sy wonderlike naam, in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Kom ons almal staan, ons sing ons lekker saam. Al val 1000 om ons, wees bang. Ons God het hier die oorlog klaar gewen. So laat ons dan mekaar se hande vat, om soos een man saam te stem. Ons sal staan, ons sal glo, op ons knie, met ons so naby. As God dan vir ons is, wie kan teen ons wees? Ons sal staan in sy naam. Almal soek 'n antwoord, maar het vergeet hoe God sy kinders deur woestyne lei. Met ons voete vasgeanker in sy woord, sal ons die beloofde land gaan kry. Ons sal staan, ons sal glo, op ons knie, met ons so naby. As God dan vir ons is, wie kan teen ons wees? Ons sal staan in sy naam.
Ons God het hier die oorlog klaar gewen. So laat ons dan mekaar se hande vat, om soos een man saam te stem. Ons sal staan, ons sal glo, op ons knieë, met ons oë na bo. As God dan vir ons is, wie kan teen ons wees? Ons sal staan, ons sal staan, ons sal staan, ons sal glo, op ons knieë, met ons oë na bo. As God dan vir ons is, wie kan teen ons wees? Ons sal staan in sy naam. Ons sal staan in sy naam. When the music fades and all is stripped away, and I simply come, longing just to bring something that's of worth, that'll bless your heart. I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, when it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it, when it's all about you. It's all about you, Jesus. King of endless world, no one could express how much you deserve. Though I'm weak and poor, all I have is yours, every single breath. I'll bring you more than a song, for a song in itself, it's not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm coming back to the heart of worship, when it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it, when it's all about you. All about you, Jesus. Ek wil hê julle moet almal gaan sit asseblief. Gaan sit vir 'n oomblik. En dan wil ek hê met die volgende liedjie moet jy fokus op die woorde wat jy sing. Neem dit ter harte.
Sing dit vir die Here, gaan sit by sy voete. Vergeet van alles wat hierdie week gebeur het. Vergeet van al die drama, vergeet van al die hartseer, vergeet van alles, gaan sit net by sy voete en wees by Jesus terwyl jy hierdie liedjie sing. En dan na die tyd gaan ons net so oomblik gee vir stil gebed. Gesels met die Here en jou dit wat daar diep binne-in is, gaan sit dit by sy voete neer. Soos 'n wildsbok wat smag, na water smag my siel, na U, o Heer. U alleen is my harts verlange en ek bring aan U die Heer. U alleen is my krag en skuld, aan U alleen wy ek nou myself. U alleen is my harts verlange en ek loof U as my Heer. U is my vriend en U is my Vader, is my koning en my Heer. Ek min nie meer as enig ander en ek loop aan U die Heer. U alleen is my krag en skuld, aan U alleen wy ek nou myself. U alleen is my harts verlange en ek loof U as my Heer. En ek loof U as my Heer. En ek loof U as my Heer. Vader, dit is waar, Here. Dit is absoluut waar. Dit gaan alles oor U, almagtige God. Dit gaan alles oor U, Here Jesus. Here, ons kyk vanoggend soos 'n geloofsfamilie, kyk ons op na U, Here Jesus, na ons Vader. Dankie dat ons kan weet dat U is totaal in beheer van die ACK Hibiscus Coast gemeente, Here. En ons kan vanoggend met sekerheid sê, Here, U is hier. U is hier by ons vanoggend. Welkom, Vader, Seun en Heilige Gees. Welkom. Welkom. Here, ek bid vir elke persoon hier vanoggend, Here Jesus,
Dankie dat U ons wakker gemaak het vanoggend. Ek vra dat U ons gedagtes sal stil maak van, soos wat Sorika gesê het, van enige geraas, enige bekommernis, enigiets wat ons aandag wil aftrek, vra ek dat U ons aandag sal stil maak en ons gedagtes sal stil maak asseblief, Here Jesus, en ons aandag heeltemal sal laat fokus op U, Here Jesus, en op die boodskap vir oggend, Here, wat U vir ons wil sê. Asseblief, almagtige Vader, ek bid vir die jeug, al die kamers daar, al die kinders, die juffrouens en menere wat gaan 'n boodskap daar ook gaan gee, Here Jesus. Ek vra dat U hulle vertrekke ook sal vul met U wonderlike en kosbare Heilige Gees. Ons begin vandag in die naam van Jesus Christus. Amen. As die kinders kan maar vandag na julle klasse toe. Ja, is nogals baie interessant. Ek gaan nou 'n bietjie uitbrei oor besef al hoe meer en al hoe meer dat die Here is totaal in beheer. Totaal in beheer. Ek het nie met Lewon gesels oor die skrifgedeelte wat sy môre aand gaan bespreek nie. Dit is dieselfde skrifgedeelte as vanoggend. En dit is dieselfde skrifgedeelte wat JB vir die jeug gaan gee. Baie interessant, nê? Nee. Die Here bring hierdie boodskap oor die volgende 2 dae vir ons. So die Here is heeltemal in beheer. Die tema vandag is al die gawes bymekaar is soos 'n simfonieorkes. Nou hierdie maand was oor die gawes geweest, die gawes van die Heilige Gees. So ons bring hom vanoggend tot by 'n punt. En dit is 'n baie interessante boodskap, die gawes, want 'n klomp mense het verskillende vrae, daar's so baie sienings. Ek het al agtergekom, as ek met mense praat by braais of oral waar ek kom, daar's eintlik so baie verskillende sienings oor die gawes. So ek glo hierdie eenvoudige voorbeeld van 'n simfonieorkes gaan dit vir jou baie duidelik maak hoe werk die gawes. Ek is seker as jy vandag huis toe gaan jy weet. En van hier af verder, as jy hoor iemand praat oor die gawes, dan moet jy dadelik die beeld kry, die prentjie kry van 'n simfonieorkes. Al die musikante wat so voor die kerk staan, of wat so voor 'n gehoor staan, elkeen met sy eie instrument, met sy eie gawe. Jy moet daai beeld kry. Nou, wie van julle was al by 'n simfonieorkes? Was baie mooi Tannie Magda? Dan jy dit geniet? Ja, ek dink dis nogal iets om by te wees. Ek het dit nog net gesien op die TV, maar ek dink dit moet nogal 'n ervaring wees, 'n besonderse ervaring. Ja. Nou 'n simfonieorkes bestaan uit 'n klomp verskillende musiekinstrumente. Dit bestaan uit strykinstrumente, hier's nou groot Afrikaanse woorde, strykinstrumente soos 'n viool of 'n cello. Verskoon maar as ek dit verkeerd uitspreek ook. Julle verstaan, hè? Julle weet, julle kan die prentjie sien van die instrumente. Dit bestaan ook uit houtblasers uit, soos fluitte of klarinette. 'n Simfonieorkes bestaan ook uit koperblasers uit, soos trompette. Dit bestaan uit slaginstrumente, soos tromme en simbale. Daar's nog instrumente, soos 'n harp of 'n klavier, of moontlik 'n orgel, wat jy ook daar kan sien. En dan is daar 'n baie belangrike persoon, ook daar. Julle weet wie is daai persoon wat daar voor staan met nie sê met 'n stokkie nie, nê. Die dirigent wat alles beheer, presies. Die dirigent wys vir wat se musikant, wat se rigting moet hy nou gaan, wat se musikant moet nou speel. Hy wys wat se die tempo moet optel of die tempo moet afgaan. Dis 'n baie belangrike werk wat die dirigent doen. Nou elke musikant speel sy eie instrument. Hy het sy eie instrument. Hulle ruil nie, hulle kom nie halfpad aan ruil hulle instrumente om nie, nê. Elkeen het sy eie instrument. Elke musikant het sy eie gevoel
met daai spesifieke instrument. Die persoon wat tromme slaan, kan nie net vinnig die viool optel en met die viool begin speel nie. Hy gaan 'n bietjie gemors maak daarvan. Hy het sy eie aangevoeling vir daai spesifieke instrument. Nou dis wat dit eintlik so interessant maak. Elke instrument, dalk het julle al geluister net na 'n viool. Net die viool by homself klink al klaar fantasties. Dit klink al klaar buite hierdie wêreld. Dit klink al klaar hemels. Net die viool by homself. Net soos dit met die tromme en net soos dit met elke liewe musiekinstrument. Maar eers wanneer hulle almal by mekaar kom, dan vorm dit 'n eenheid. Dan vorm dit een groot simfonie orkes. Ry ek my enne en die emme om. Nou net so is dit met die gawes van die Heilige Gees. Saam vorm dit soos 'n simfonie orkes. Dit is soos 'n eenheid. Soos wanneer ek nou die skrifgedeelte gaan lees, moet julle ook daai beeld kry van 'n simfonie orkes. Die skrifgedeelte vanoggend is Romeine 12 van vers 4 tot 8. Waar Paulus sê, en ek lees vir ons, as jy jou Bybels by jou het, is jy welkom om saam te lees of op die skerm of die transparant. In die ou dae kan jy saam kyk daar, maar ek lees vir ons. Paulus sê, ons het baie lede in een liggaam en die lede het nie almal dieselfde funksie nie. Net so is ons, al is ons baie in Christus. Ek gaan nou 'n bietjie praat, wat beteken dit in Christus? In Christus, een liggaam en almal afsonderlike lede van mekaar. Ons het genadegawes wat van mekaar verskil, net soos die musiekinstrumente, nê? Baie verskillende musiekinstrumente wat verskil van mekaar. Hulle verskil van mekaar volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. As dit die gawe van profesie is, laat ons dit gebruik in ooreenstemming met die geloof wat ons bely. As dit is om te dien, laat ons dien. As dit is om te onderrig, laat ons onderrig gee. As dit is om mense te bemoedig, laat ons hulle bemoedig. As ons gee, laat dit sonder bybedoelings wees. As ons leiding gee, dan met toewyding. As ons ander help, dan met blymoedigheid. Baie bekende skrifgedeelte, ek seker ons het dit al baie gelees, baie bekend. So Paulus praat hier met die gemeente in Rome, hy praat met die gelowiges in Rome. En in 'n vandag se skrifgedeelte, hierdie brief Romeine kan mens eintlik opdeel in twee briewe. Dit is eintlik twee gedeeltes, 'n eerste brief en 'n tweede brief, of 'n eerste gedeelte en 'n tweede gedeelte. Nou vandag se skrifgedeelte vind plaas, of die boodskap vind plaas in die tweede gedeelte van die brief. En hy praat spesifiek oor die praktiese aanwysings vir gedrag van die gelowiges. En hy praat spesifiek vandag oor die geestelike gawes. Dis waarna ons gaan kyk vanoggend. En ek wil graag gaan stilstaan by 'n paar punte of 'n paar gedagtes vanoggend. Ek gaan eers stilstaan waar Paulus sê ons vorm een liggaam in Christus. En dan wil ons gaan kyk na waar Paulus verduidelik. Hy verduidelik die genadegawes. En dan laastens wil ek vir julle die prentjie gee van die Asika Hibiscus Coast is soos 'n simfonie orkes. So kom ons kyk na die eerste ene. Ek lees vir ons weer vers 4 en 5. Ons het baie lede in een liggaam en die lede het nie almal dieselfde funksie nie. Net so is ons, al is ons baie, in Christus een liggaam en almal afsonderlike lede van mekaar. So Paulus praat vanoggend, soos ek gesê het, hy praat met die gemeente in Rome, hy praat met die gelowiges in Rome. Maar ek kan ook sê, Paulus praat met ons vandag, hy praat met ons gemeente vandag, hy praat met die gemeente van Asika Hibiscus Coast vandag in 2026, ek kan dit ook so sê. So Paulus gebruik die voorbeeld van 'n liggaam, maar mens kan eintlik baie voorbeelde gebruik. So ek gaan vandag die voorbeeld gebruik van 'n orkes, 'n groot, baie groot simfonie orkes, maar Paulus gebruik die voorbeeld van 'n liggaam. Nou hy sê ons het baie lede in hierdie een liggaam in Christus, nê. Dis eintlik interessant. Dit is die term daai in Christus is actually baie belangrik.
Terwyl ek so voorberei, toe wys die Heilige Gees gister vir my, gisteroggend, ek moenie vergeet nie. Die boodskap was klaar voorberei gisteroggend, maar toe wys hy vir my, moenie vergeet nie. Die kern is eintlik in Christus. In Christus. So ek gaan nou 'n bietjie stil staan daarby. Is baie interessant en baie belangrik. So elke lid het nie dieselfde funksie nie. Elke persoon staan uniek voor God. Elke persoon staan uniek voor God. Nou ons, soos ek nou gesê het, ons is een groot geloofsfamilie, die ACK Hibiscus Coast. Ons staan soos 'n eenheid voor God. En God gee 'n unieke gawe aan elkeen. Ons almal het nie dieselfde gawes nie. Maar weet julle wat het ek ook besef oor die jare? 'n Mens moenie skepties wees oor die gawes nie. Paulus sê ook, jy moet dit graag wil hê. Dit beteken, jy moet nie skepties wees nie, nê. Baie keer dan kan 'n mens dalk, sekere mense is dalk skepties, maar Paulus sê, hy wil graag hê, jy moet weet wat is jou gawe, en jy moet dit graag wil hê. Dan sê Paulus, al is ons baie, in Christus is ons een liggaam. Nou in Christus beteken al die geredde mense in die wêreld. Dit is wat in Christus beteken. Dis al die geredde mense in die wêreld. Dit beteken nie al die mense in die kerke nie. Dit beteken al die geredde mense in die wêreld. So al die geredde mense in Afrika, al die geredde mense in Amerika, Australië, Nieu-Seeland, saam gee dit vir jou 'n groot simfonie orkes, 'n groot eenheid. Daai groot groep staan bekend as in Christus. Hulle is in Christus, hulle het 'n verhouding met Christus. Hulle staan solied en sterk en vas in hulle verhouding met Christus. Nou die ACK Hibiscus Coast, soos ek sê, is 'n eenheid voor God en die hele gemeente is eintlik soos 'n simfonie orkes. En ek glo vandag se voorbeeld, dit is eintlik 'n baie maklike voorbeeld. Dit is eintlik 'n eenvoudige voorbeeld. En ek hoop en ek glo na vandag, hierdie voorbeeld gaan dit vir jou baie duidelik maak. Presies hoe werk al die gawes. Dat jy weet jy het jou eie gawe, maar saam vorm ons 'n eenheid. So as jy die prentjie kry van 'n simfonie orkes, dan besef mens eintlik, want mense hoor dit nogals baie by mense, hy doen kerk by homself. Of sy stap sommer op die strand en doen sy kerk daar. Maar as jy die prentjie kry van 'n simfonie orkes, waar ons almal moet na die tafel toe kom, ons almal moet opstap na die verhoog toe, of jy moet jou musiekinstrument optel, dan besef jy eintlik, jy kan nie kerk doen by jouself nie. Jy kan nie alleen kerk doen, net jy en jou gesin by jou huis nie. Nie regtig nie. Jy's nie by jouself nie, jy doen nie jou eie ding nie. Want jy moet daai prentjie kry van, jy is deel van 'n geloofsfamilie. Jy het 'n familie, nê? Dis maar nie soos enige familie. As jy net een keer in 5 jaar by jou familie uitkom met 'n braai, dan is die verhouding nie die beste nie. Dis sê jy nou groot geword het saam met jou broer of jou suster, nê. Maar die verhouding is net soveel sterker en net soveel beter hoe meer gereeld jy bymekaar kom saam met jou familie, net soveel sterker. En dis dieselfde met 'n geloofsfamilie ook. Hoe meer jy kerk toe kom, hoe meer jy met jou geloofsfamilie gesels en te doen het by braaie of die boerewors, Saterdaagoggend in die worship aande, kerk, Bybelstudies, disippelskap, hoe sterker word daai band as 'n geloofsfamilie. En jy weet, soos ek nou gesê het, ek besef dit al hoe meer. Ek het dit so 'n paar jaar terug, 2-3 jaar terug, het ek dit begin besef. En ek begin dit al hoe meer, daai prentjie raak al hoe sterker en al hoe sterker by my. Ek begin dit al hoe meer besef dat die Here is totaal in beheer van die kerk. Totaal in beheer van alles wat hier gebeur. Alles. Selfs die prediker. Ek noem nou maar die prediker. So selfs die prediker. Die Here begelei my. Wat se boodskap wil hy hê, moet ek oor praat. Ek sit nie en kies net my eie boodskap nie. Die Here Jesus, ek vra vir die Here, Here, waaroor wil U hê, moet ek praat hierdie Sondag? Anders het ek julle na Genesis of Deuteronomium toe gevat, na allerlei lang name, nê. Maar ek vra vir die Here, wat wil hy hê, moet ek praat oor Sondag? Dan begin hy my wys.
Begin my wys so deur die week. Al ek sê vir my vrou, ek is baie interessant, ek sal baie keer TV kyk. Terwyl ons TV kyk, dan kom daar 'n gedagte op, iets wat ek moet bylas by die preek. Dan staan ek op, dan gaan ek op na my kantoor toe. Dan sit ek dit by die preek. Baie keer sal ek besig wees met iets anderste. Baie keer as ek ry of as ek shower, dan kom daar gedagtes op wat ek moet bysit by die preek. Die Here begelei my. So ek sê, dis eintlik, julle sien vir my, maar eintlik is dit die Heilige Gees wat vir julle 'n boodskap gee. Hy gebruik my maar net soos 'n musiekinstrument. Ek is maar net 'n musiekinstrument vir die Here Jesus. Dis al. Ek is 'n toerusting. Nou die Here werk deur my en hy praat deur my, maar dis nie al nie. Net so is dit by die jeug ook. Daar by die jeug ook. Die Heilige Gees is daar ook. Hy's daar ook. Hy berei die jeugpredikant daar ook voor deur die week, die aand voor die tyd, die oggend. Hy berei hulle voor. Die Heilige Gees is daar ook. Ek het dit lank terug nogals gehoor. Dit is nogals vir my interessant geweest. Dit is eintlik nie eens vreemd nie, maar dit is interessant dat 'n kind het dieselfde Heilige Gees as 'n groot mens. Hy het nie die kind weergawe van die Heilige Gees nie. Hy het dieselfde Heilige Gees as 'n groot mens. En hy het dieselfde Heilige Gees as 'n volwasse geestelike groot mens. Die Heilige Gees werk net baie rustiger met die kind. Want hy weet, die kind moet nog sy hele lewe lank nog 'n pad met hom stap. Hy werk baie kalmer en baie rustiger. Hy werk met ons almal kalm, maar hy werk baie meer met geduld met 'n kind, maar dit is dieselfde Heilige Gees. Die Heilige Gees is by die jeug ook. Soos wat hy hier is hy by die jeug ook. Wat van die musiekspan? Die Heilige Gees is by die musiekspan ook. Donderdae aande as hulle voorberei daar, as hulle oefen, die Heilige Gees is daar. En dis interessant. Hulle kies nie net enige liedjies nie. Die Heilige Gees wys vir hulle wat se liedjies om te kies om in lyn te wees met die boodskap. En baie keer weet hulle nie eers wat die boodskap is nie. Of hulle het 'n idee, maar dan kies hulle liedjies, dan is dit tot groot verbasing Sondag, dan sien hulle hierso, dit is perfek in lyn met die boodskap, maar dit wys jou die Heilige Gees begelei die musiekspan. Selfs hulle, wanneer hulle sing hierso, word bewus van die teenwoordigheid van die Heilige Gees. Die Heilige Gees is besig met die musiekspan ook. Die Heilige Gees is in beheer, dis nie al nie. Die Heilige Gees is in beheer, selfs met die regpak met die stoele. Ek gaan nou oor hierdie spesifieke gawes praat. Selfs met die regpak van die stoele. Geen werk is gering voor die Here nie. Geen werk. Alle werk is belangrik voor die Here. Selfs die stoele regpak, selfs die kombuis regpak. Die Heilige Gees is daar. Hy het aan jou hart gewerk vanoggend. Hy het jou hart blymoedig gemaak vanoggend. Hy het 'n roering gemaak in jou hart vanoggend. Die Heilige Gees was ook met die regmaak van die kamers, van die kinderkamers. Die Heilige Gees is daar. Hy was daar vanoggend en hy's daar. Selfs nog toe die sleutel in hierdie deur ingegaan het vanoggend, nog voor hulle die deur opgesluit het, is die Heilige Gees al klaar hier. Hy wag nie buitekant vir die deur om oopgesluit te word nie. Hy's klaar hier. Daar is geen plek op die aarde waar die Heilige Gees nie is nie. Hy's alomteenwoordig. Hy's oralste. Hy's in jou slaapkamers in die aande, by jou werksplekke, in jou kar. Ek het een keer, ek kan maar sê, dis 'n klein wonderwerk. Ek het een keer gesien waar ek en my vrou en kinders was op pad na 'n netbal ding toe gewees en ons het vergeet om petrol in te gooi. En ons het vergeet. En die liggie het al aangegaan toe ons om start by die huis. En dis spitsverkeer op pad van Paroa toe. En toe sê my vrou, wel, kom ons bid. En ek het nogals gesien, dis nogals 'n tendens wat ek sien, dat die Here hoor baie keer skietgebede. En ons bid daar, en ons het gesien, ons klim daai naaltjie, uit die oranje uit, weer terug kwart. Ons het dit gesien gebeur een keer. Die Heilige Gees is selfs in jou kar, hy's orals teenwoordig. Hy's orals teenwoordig, jy kan sien, is 'n groot wonderwerk of 'n klein wonderwerk, maar ons God is 'n God van wonderwerke. En ek dink eendag gaan ons op ons rug val as ons besef en sien oralste wat het die Here alles gedoen, oralste vir ons. Ons besef dit dalk net en ons sien dit nie altyd alles raak nie, maar die Here help ons oralste. Nou die Heilige Gees is ook in die gebedskamer, soos wat julle gehoor het vanoggend. Hy's daar.
Hy wys vir die gebedsgroep wat om te bid. Hy begelei hulle. Hy wys vir hulle. Hy sit daai gedagtes in hulle koppe, presies waarvoor om te bid, vir wie om te bid en hoe om te bid. Daai uitnodiging na die gebedskamer toe kom van die Heilige Gees af. Dis 'n vriendelike uitnodiging. Hy forceer jou nie, maar dis 'n uitnodiging. Jy's welkom. Jy's welkom om deel te kry van die gebedsgroep. Jy's welkom om deel te kry van die gebede daar. Hy nooi jou uit, 'n baie vriendelike uitnodiging. Wat van die gemeenteraad? Is die Heilige Gees daar in Jacques se huis wanneer ons die vergaderings hou? Absoluut. Hy sal daar nog voor die vergadering begin het. Hy weet van al die punte wat bespreek moet word. Hy is daar. Inteendeel, hy is in beheer van die vergadering. Dis hy. Hy is in beheer. Maak geen fout nie. Die Heilige Gees weet van alles. Hy weet van alles. Die Heilige Gees is totaal in beheer. Voor elke besluit geneem word daar gebid. En jy vra vir raad, geestelike insig, goddelike insig en wysheid van die Heilige Gees af. Dis nie net 'n vergadering nie. Die Heilige Gees is daar. Maar weet julle wat van die lidmate? Is met julle ook so. Daar is so baie distractions in Engels. Daar's so baie goeters wat julle aandag wil hê in hierdie wêreld, hierdie pragtige wêreld met die skitterende wêreld met die liggies. Daar's so baie ander opsies waartoe jy kan gaan op 'n Sondag. So baie. En veral in die stad van Auckland. Daar's so baie. Maar jy het gekies om kerk toe te kom. En dit beteken, dis die werk van die Heilige Gees. Die Heilige Gees het jou wakker gemaak vanoggend met daai gedagte. Kerk toe kom, dis kerk toe tyd. Dalk het die Heilige Gees deur jou kind gepraat. Mamma, pappa, kerk toe. Kerk toe vanoggend? Vraagteken. Kerk toe vanoggend? Dis die Heilige Gees. Hy bring daai gedagte by jou op. Kerk toe. Heilige Gees is selfs in jou huis. Die Heilige Gees is totaal in beheer van die Asika Hibiscus Coast. Die Heilige Gees het hom geplant. Geen man het hom geplant nie. Die Heilige Gees het hom geplant. Hier is die werk van die Heilige Gees. Al hierdie mense wat gestuur word, is die werk van die Heilige Gees. En die Heilige Gees beweeg rond tussen ons. Sondag in die erediens. Hy beweeg rond. Maak geen fout nie. Hy staan nie net daar agter nie. Hy beweeg rond. Hy beweeg rond. Hy gaan van hart tot hart. Hy gaan van gedagtes tot gedagtes. Hy praat met elkeen op jou eie manier. Elkeen kry iets anders uit die boodskap uit. Dis hoekom elkeen as hulle by die huis kom, almal praat nie dieselfde nie. Jy het al agtergekom. Almal praat iets anders uit die boodskap gekry. Die Heilige Gees werk met jou hart, elkeen van ons terselfdertyd. Hierdie hele gemeente staan saam as 'n eenheid, soos 'n simfonieorkes. Ons staan saam as 'n groot geloofsfamilie. Maar elkeen het een gawe. Nou maar gaan dit nou beter verduidelik. Maar elkeen van ons het een musiekinstrument. As jy so deelneem aan die groot orkes, elke geredde persoon het een musiekinstrument, een gawe. Maar die Here kan vir jou 'n tweede of 'n derde gawe gee op geleentheid. Definitief. Jy het jou gawe, maar as jy soos jy in die sendingsvelde ingaan of by jou werk of so, dan is dit moontlik dat die Here vir jou selfs 'n tweede of 'n derde vir daai dag, vir daai geleentheid, kan hy vir jou 'n tweede of 'n derde gawe gee. Want by die Here is enige iets moontlik, maar jy het nie al die gawes nie. Ek het nie al die gawes nie. As ek al die gawes het ek niemand verder nodig nie. Maar daarom het ons almal mekaar nodig. Ons saam vorm ons 'n orkes, want almal se gawes kom staan saam by mekaar. Dit is hoe dit werk. Ek het al gehoor van 'n gebeurtenis. Verskoon my as ek dit dalk vertel het al by 'n Bybelstudie. Maar ek het al gehoor van 'n gebeurtenis waar 'n groep mense sendingsveld toe is. Ek dink dit was Thailand gewees. Dit was so 'n land gewees. Met 'n baie moeilike taal. En hulle is na 'n sendingsveld toe en hulle het die eerste dag toe was hulle in die strate, in die stad, en hulle is op daai spesifieke plek, baie besige plek, baie mense daar, en hulle evangeliseer.
En hulle het met 'n klomp mense gepraat daarso. En die volgende dag toe kom daar 'n vrou weer na hierdie een man, hierdie een evangelis toe. En toe begin sy met die man praat. En die man verstaan niks wat sy sê nie. Hy verstaan niks. Sy praat die local taal van daai land. Hy verstaan geen woord wat sy sê nie. En sy praat en sy praat en sy praat. En hulle moes vir haar sê stop. En hulle kry toe 'n tolk, iemand wat dit kan vertaal. En die tolk kom toe, hulle sê vir die man, asseblief, ons verstaan nie wat sê die vrou nie. Maar hulle herken haar, dit is die vrou van gister. Dit is die vrou met wie hulle gister gepraat het. En die tolk sê, hierdie evangelis het gister vir haar die evangelie gegee in haar taal. Maar volgens die evangelis het hy maar net gepraat. Hy kan nie haar taal praat nie. So vir daai dag, vir daai oomblik, het hy die gawe gekry van tale. Sy gawe is evangelisasie eintlik, maar vir daai oomblik, vir daai gesprek of vir daai dag, het hy die gawe gekry van tale. Dit is nie eintlik sy gawe nie. Hy's nie met daai gawe weer huis toe nie. Maar vir daai oomblik, vir daai gesprek, het die Here dit vir hom gegee. Want dit wys jou, niks is vir die Here onmoontlik nie. En ek het nogals besef oor die jare, as jy jouself beskikbaar maak, vir God, as jy jouself beskikbaar maak vir God, gaan jy wonderwerke sien. Jy gaan wonderwerke sien. Ek vertel vir my broers, ek het lank terug, ek het al vir julle gesê ook, ek het lank terug aangesluit by 'n gebedsgroep. En ek het goed daar gesien wat ek nooit eers gedink het is moontlik nie. Ek het wonderwerke gesien. Ek het absoluut goeders gesien wat hemels is. Maar as jy jouself beskikbaar maak, as jy jouself deel maak aan hierdie goeders, as jy jouself deel maak, as jy gaan deelneem by die disipelskapgroep, as jy gaan deel word van Bybelstudies, en jy begin evangelisasie doen, dan gaan jy begin wonderwerke begin sien. Jy gaan goeders ervaar, en jy gaan die Here se teenwoordigheid al hoe meer tasbaar begin ervaar. Al hoe meer, hoe nader jy stap aan die Here, hoe meer bewus word jy van sy teenwoordigheid. Hoe nader jy stap aan die Here. Hoe meer jy jouself beskikbaar maak, hoe meer begin jy bewus word van die Here se teenwoordigheid. Dan verduidelik Paulus die genadegawes, die musiekinstrumente. So julle moet nou onthou nie, as julle huis toe gaan, die genadegawes verteenwoordig musiekinstrumente. Elkeen het 'n musiekinstrument en op die einde gaan ek vra, wat is jou musiekinstrument? Wat is nou? So Paulus verduidelik vir ons die genadegawes. Ek lees vir ons weer vers 6 tot 8. Hy sê, ons het genadegawes wat van mekaar verskil volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. As dit die gawe van profesie is, laat ons dit gebruik in ooreenstemming met die geloof wat ons bely. As dit is om te dien, laat ons dien. As dit is om onderrig te gee, laat ons onderrig gee. As dit is om mense te bemoedig, laat ons hulle bemoedig. As ons gee, laat ons sonder bybedoelings wees. Laat dit sonder bybedoelings wees. As ons leiding gee, dan met toewyding. As ons ander help, dan met blymoedigheid, met 'n blymoedige hart. Dis nogals interessant. Julle kan seker saamstem met wat ek nou gaan sê. In die meeste kerke, in die meeste preke wat jy ooit sal hoor of al gehoor het, praat hulle die meeste van tale, gesondmaking of profesie. Jy hoor eintlik baie min, of selfs nog nooit, van die ander tale. Hulle het nog nooit regtig brei hulle uit oor die ander tale, oor die ander gawes nie. Nooit regtig nie. Maar jy sal hoor tale, gesondmaking, profesie. En weet julle wat is interessant? Daar is 3 ander gawes wat deel vorm van die primêre gawes. Tale is 'n primêre gawe. Profesie is 'n primêre gawe. Gesondmaking is 'n primêre gawe. Maar daar's 3 ander, daar's eintlik 'n klomp ander gawes wat deel vorm van die primêre, die belangrike gawes. Net so belangrik soos gesondmaking. Hy's net so belangrik. En dit is die gawe van diensbaarheid. En die gawe van om iemand te bemoedig. En die gawe om te gee. Die Bybel sê hulle vorm deel van die primêre gawes.
Dis die primêre geestelike gawes, dit kom van die Heilige Gees af. Maar dit word amper nooit oor gepraat en dis baie interessant. Ek gaan vandag 'n bietjie praat oor hierdie 3 primêre gawes. En dis nogals interessant, want julle sê alles, die Bybel sê ook dat, die kenners sê ook dat hierdie 3 primêre gawes wat ek nou gaan bespreek, is baie keer die gom wat die gemeente bymekaar hou. Dis baie keer dit wat die gemeente bymekaar bring en bymekaar hou. Dis hierdie gawes wat amper nooit oor gepraat word nie. Hierdie gawes wat eintlik mense sien nie eers hierdie gawe eintlik nie. Dit gebeur eintlik agter die skerms, daar wat mense nooit eintlik hierdie gawes sien nie. Die Bybel sê is deel van die primêre, verskriklik belangrik. Amper sê ek super belangrik. Verskriklik belangrik. So kom ons kyk na diensbaarheid. Wat beteken die gawe van diensbaarheid? Nou hierdie is die mense wat met 'n blymoedige hart help. Anderswoorde, jy hoef hulle nie te forceer nie. Hulle wil graag kom help. Hulle is sommer vroeg daar, ons het vanoggend gesien. Dit was 'n groepie mense wat sommer vroeg gekom het. Wil graag kom help. Graag, dis met die gawe van diensbaarheid. Dis die mense wat kom stoele uitpak of die nagmaaltafel kom gereed maak, die tafels een kant toe trek. Dis die gawe van diensbaarheid. Hulle wat die kombuis uitpak en mooi maak. Of die mense wat kom mooi maak op Moedersdag. Julle daai mammas gesien nê, met hulle dogters wat mooi ballonne bring op Moedersdag wat alles so mooi kom versier. Dis die gawe van diensbaarheid. Dis nie net so nie. Dis die gawe, die geestelike gawe van diensbaarheid. So as jy nie in tale kan praat nie, geen probleem. Jy het die gawe van diensbaarheid. Dit is die mense wat kos gereed maak vir die gemeente etes. Dis die mense wat elke Saterdag daar is met die worsbroodjies. Dis hulle diensbaarheid of graag hulle hand opsteek. Hulle wil graag hierdie Sondag. Dis diensbaarheid, dis die gawe. Dis die mense wat stofsuig daarbo na die tyd. Dis die mense wat die klanktoerusting indra en weer uitdra na die tyd. Alles setup hierso. Dis die gawe van diensbaarheid. Dis die mense wat kos vat vir ander mense wat in nood is. Dit is ook die mense wat ouer mense help aanry Sondag kerk toe. Dis die gawe van diensbaarheid. Niemand forceer jou nie. Jy wil dit graag doen. Jy het jou hand opgesteek. Ek wil graag help. Dit kom nie van jou af nie. Dis die gawe. Dis 'n gawe van die Heilige Gees. Niemand forceer jou nie. Dis interessant, nê? Dalk het jy 'n ander gawe. Dalk is jou gawe nie diensbaar nie. Diensbaarheid nie. Ons gaan nou 'n paar gawes na kyk. Dit is die gawe van diensbaarheid. Dit vloei net uit die persoon se hart uit. Jy forceer die persoon glad nie. Dis eintlik die Heilige Gees wat 'n roering maak binne in die persoon se hart. Dis eintlik, omdat dit 'n gawe van die Heilige Gees af is dit eintlik die Heilige Gees wat dit doen. Dis eintlik die Heilige Gees wat dit doen. Dit wys mens eintlik net, soos ek in die begin gesê het, die Heilige Gees is totaal in beheer van hierdie hele erediens. Van die sleutel oopsluit in die oggend tot in die middag wanneer die sleutel weer toegesluit word. Alles wat gebeur het, al die mense wat hulle deel gedoen het, is die werking van die Heilige Gees. Sonder hierdie gawe sal die bediening baie keer nie moontlik wees nie. Dit is interessant, dit word in baie kerke nie eens oor gepraat nie. Maar dit is interessant, ek dink daar sit 'n klomp mense in die kerke met hierdie gawe. 'n klomp. Maar dit word nie oor gepraat en dan wonder hulle, wat is hulle gawe? Nou, jou gawe is diensbaarheid, is jou gawe. Kom ons kyk na die gawe van bemoediging. Wat beteken dit om iemand te bemoedig? Nou julle weet ons almal, daar's geen uitsondering nie. Ons almal is maar soos kleipotte. Ons het almal maar een of ander stadium van ons lewe het ons maar seer gekry. En dalk het jy onlangs seer gekry. Dalk het jy nog verskriklike seer in jou binnekant. Dalk het jy onlangs, is nog ons 3 gesinne in hierdie kerk, 3 vrouens, wat onlangs hulle pa afgestaan het aan die dood. Die seer is nog vars, baie vars. Dit lê nog vlak, lê baie vars, baie seer. Nou dis waar hierdie gawe inkom. Dis wanneer die Heilige Gees iemand stuur met hierdie gawe na jou toe, om jou te kom bemoedig. Want as jy so seer het, dit voel net asof jy wil huil. Maar die Here weet daarvan, die Here weet, die Here sien jou.
Hy stuur iemand met hierdie gawe. Hy stuur nie nou die gawe van tale nie. Die tale is nie nou, dit werk nie nou hierson nie. Sien julle hoe werk die gawe, die gawes, nê? Hierso werk tale nie nou nie. As iemand seer het, werk profesie nie nou nie. Dit werk nie nou nie. Nou is dit die gawe van bemoediging. Nou kom daai persoon in. Nou stap hy nader met daai gawe. En hy weet presies wat om te sê op die regte oomblik, die regte woord, want dit kom nie van hom af nie. Dit kom van die Heilige Gees af. Dit is eintlik die Heilige Gees wat daar in jou sitkamer sit en met jou praat en jou bemoedig. Dit is die persoon wat jou hierso by die kerk, wat vir jou vra, hey, hoe gaan dit? Dit is die persoon wat vir jou 'n drukkie gee. Dit is jou gawe. Die gawe van bemoediging. Dit is die persoon wat gaan kos koop. Die Here druk dit so swaar op sy hart of haar hart. Hy wil gaan kos koop. Hy het gehoor, dit gaan swaar in daai gesin. Gaan koop hy kos. Hy gaan sê, my man, ons moet gou Pick n Save toe gaan na die tyd. Dat die Here druk dit so swaar op my hart. Ek moet kos vat vir daai mense. Of kom ons gaan koop kos vouchers. Kom ons gaan vat of dit kom van die Heilige Gees af. Kom van die Heilige Gees af. Dit is die gawe om iemand te bemoedig. Dit is die persoon wat vir jou sê, die Here is by jou. Die Here is lief vir jou. Jy's nie alleen nie. Die persoon wat jou sal bel, of jou SMS, dalk kry jy 'n prentjie, dalk kom maar 'n naam op nou, terwyl ek so praat. Dit is die gawe van bemoediging. En dalk is dit jou gawe. As jy agterkom, die Here bring dit gereeld op jou. Jy kan agter dit, dalk voel jy dis jou persoonlikheid. Nee, dis 'n gawe. Dis 'n gawe, dis jou gawe. Sien julle hoe werk die verskillende gawes, nê? Hierso werk die gawe van diensbaarheid en nou nie weer nie. As iemand seer het, diensbaarheid werk nie nou nie. Nou is dit die gawe van bemoediging. So stuur die Here verskillende gawes op verskillende tye na mense toe. Die Here is by jou. Jy sal dit heeltyd hoor by daai persoon ook. Hy bemoedig jou op die regte manier en die regte woorde. Dan is daar ook die gawe van gee. So wat beteken hierdie gawe? Die gawe van gee. Dis weer eens, dit is 'n roering wat die Here bring in jou hart. Dalk is dit nie by almal nie, maar die Here bring dit in jou hart. En hierdie gaan nie noodwendig oor geld nie. Jy's nie noodwendig ryk as jy hierdie gawe het nie. Jy kan dalk arm wees en jy het hierdie gawe. Maar dalk is jy ryk en jy het hierdie gawe. Of dalk is jy maar so in die middel, maar jy kom agter jy het hierdie gawe. Jy wil gereeld, as jy iets hoor waar mense hulp nodig het, dan wil jy wil gaan 'n geldjie gee, of jy wil gaan kos koop en jy wil vir hulle vat. Jy kan jouself nie keer nie, jy wil heeltyd, jy wil iets vir hulle gaan vat, jy wil iets gee, of jy wil 'n bedrag oorbetaal. Jy het die gawe van gee. Almal het dit nie. Ons almal het dit, jy dink jy almal het dit, nee. Jy het die gawe van gee. Dis nie altyd geld nie, dalk is dit kos. Dis baie interessant nie, maar wanneer die Heilige Gees 'n roering maak in jou hart. En ek besef nogals nê, ek is nog nie oud nie, ek is nog in die middel. Maar ek besef nogals soos met ouer word, mense lewe is baie kort. As ek so terugkyk na ek en my broer gesels gister laat ek wys vir hom 'n foto van iemand daar in Merensky, daar in Zanine. Hare spierwit, sê ek vir hom, ek gee hoe oud is hierdie man? Hy sê nee, hy sê hy is 'n jaar jonger as ek. Dis sê my broer, ja maar, in ons oë lyk ons nog jonk, maar eintlik lyk ons ook so vir die ander mense. Maar ek besef, ons almal word oud, en die lewe is baie kort. Baie kort. Dit vlieg verskriklik vinnig verby, en as jy jou oë uitvee, is jy lewe verby. En dan is dit daai groot vraag, waarvoor het jy gelewe? Het jy gelewe om soveel as moontlik geld bymekaar te maak en eiendomme en al daai groot karre? Was dit die rede gewees? Die dag as jy nou, soos my een vriend gesê het, die dag as jy nou oud is en jy sit met jou kierie daar op jou stoep, is dit wat ek bereik het? Baie geld, status, eiendomme. Of het jy geleef vir die Here? Het jy geleef vir sy koninkryk? Ek het dit baie besef. Baie mense dink nog,
man, ek het ten minste nog so 20 jaar, of ten minste nog 10 jaar, maar die Here kan vandag jou hart afsit. Dan is jy vanaand by hom, dan is dit klaar. Niemand is beloof vir môre nie, niemand is beloof vir middag nie, niemand. Ons het baie planne, Ek het nogals besef met my pa se afsterwe, die oggend van sy afsterwe, het hy nog planne gehad vir die middag. Hy gaan dalk nog 'n bietjie houtwerk doen daaronder. Hy het planne gehad, wat dalk nog 'n bietjie biblioteek toe gegaan het. Hy het planne, wat gaan hy eet vir ontbyt? Daar was planne gewees. En die volgende oomblik val hy agteroor en hy is op slag dood. Net so. 'n Mens kan baie planne hê vir die dag of vir die maand of die week of die jaar, baie planne. Maar die groot vraag, dit kom daarop neer, die groot vraag is, waarvoor lewe jy? En die rede, julle weet natuurlik, die rede as die Here jou finansiëel seën, dalk seën die Here jou finansiëel. Dis regtig so, dit is so. Baie kere gebeur dit, dat die Here jou regtig finansiëel seën, dat jy's regtig, jy staan sterk. Maar daar's 'n baie goeie rede. Dit is nie vir jouself nie. Die Here gee nie vir jou baie geld, sodat jy al daai geld vir jouself kan hou nie. Nee. Die Here seën jou, sodat jy iemand anderste weer kan seën. Jy word 'n seëning. Die Here seën jou om iemand anders te seën. Dit is nooit die intensie vir jou om alles vir jouself te hou nie. Hierdie gawe is baie belangrik. Die persoon met hierdie gawe is die gawe wat finansiëel help met sendelinge, wat sendelinge stuur in die veld in, of evangelisasie, of vir die uitbrei van die kerk. Hulle help mense met 'n krisis, as daar 'n krisis is in 'n kerk, of 'n krisis in die samelewing. Dit is wanneer hierdie gawe ter sprake is, hierdie gawe, dan stap hierdie persoon met hierdie instrument, stap nader na die verhoog toe. Die persoon met hierdie gawe stap dan nader. Tale werk nie hier nie, sien julle? Tale werk nie nou nie. Profesie werk nie nou nie. Gesondmaking werk nie nou nie. Hoe fantasties gesondmaking ook al is, dit werk nie nou nie. Nou is dit die gawe van gee. Die kerk moet uitgebrei word. Nou is dit die gawe van gee. Sien hoe interessant hoe is die gawes, nê? Hoe werk die gawes? Maar soos ek sê, hierdie is 'n hartsaak. Dis 'n roering wat die Heilige Gees onder jou hart bring. Ek het nogals gesien, dalk het julle dit ook al gesien. Dis om ek nou gesê, dit gaan nie eintlik oor geld nie. Hierdie gaan oor 'n roering in jou hart. Ek het al gesien waar arme mense, as hulle met iemand kom in nood, dan gee hulle self daai bietjie wat hulle het, gee hulle vir daai persoon wat in 'n krisis is. Het gaan nie oor geld nie. Het gaan oor die Here maak 'n roering in jou hart. Dit is die gawe, die geestelike gawe van gee. Weet julle wat sê Paulus nog? Paulus sê, al hierdie gawes, al hierdie instrumente saam vorm 'n eenheid. Sal die hele Hibiscus Coast gemeente staan saam as een, een geloofsfamilie, een eenheid, een sterkte. En wanneer al die gawes bymekaar kom, dan vorm dit een groot simfonie orkes. Maar weet julle, om nou so klein bietjie dieper te gaan, weet julle wat is interessant? Die simfonieorkes van God, God se simfonieorkes het nie toeskouers nie. Daar's nie toeskouers nie. By God se orkes, almal in Christus, is daar nie toeskouers, daar's nie 'n gehoor wat die 90% sit op stoele en luister na die orkes nie. Almal het 'n gawe. Almal het 'n instrument. Een of ander stadium moet jy jou fluit optel en hom begin blaas of speel. Een of ander stadium moet jy jou viool optel en hom begin speel. Elkeen het 'n gawe en 'n instrument. Al God se kinders het 'n geestelike gawe. En ek wil eintlik, wat ek nou gaan sê, moet jy eintlik in jou gedagtes, ek wil nie sê met jou oë toe maak nie, kan as jy wil, maar ek wil hê jy moet dit in jou gedagtes sien wat ek nou gaan sê. Die Hibiscus Coast, die Afrika Hibiscus Coast, is soos 'n groot simfonieorkes. Nou hoe lyk die Afrika Hibiscus Coast se simfonieorkes? Hoe lyk God se simfonieorkes? Hoe lyk dit wanneer al die gawes bymekaar kom? Al die gawes.
Wêreldwyd of in die Hibiscus Coast, wanneer al die gawes bymekaar kom, wanneer elke musikant opstap op die verhoog, elkeen met sy eie instrument, elkeen met sy eie geestelike gawe, die trompetspeler stap op, die vioolspeler stap op, die cellospeler stap op, die houtblaasters, die fluite en klarinette stap op, die koperblaasters, die trompette, hulle stap op, die slaginstrumente, die tromme of sambale, hulle stap op, al die instrumente, al die musikante stap op, hulle stap nader na die verhoog toe. Die persoon wat die harp speel, stap op. Die mense wat die klavier of orgel speel, hulle stap op. Jy moet in jou gedagtes sien, al die musikante stap nader, hulle stap in die verhoog op. Daar is ook 'n dirigent. Weet julle wie is die dirigent? Geestelik. Die Heilige Gees. Die Heilige Gees is die dirigent wat presies wys die tempo, die toon, watter gawe nou, watter musiekinstrument nou. Nou sit daai musiekinstrument, nou sit daai musiekinstrument, nou sit jy, nou sit jy, nou sit daai gawe, nou sit daai gawe, daai gawe. Die dirigent, die Heilige Gees wys presies wanneer elke instrument gespeel moet word. Die dirigent, die Heilige Gees, wys presies wanneer 'n spesifieke gawe moet nader stap. Presies. Hy sal 'n roering maak, nou maak hy 'n roering in daai persoon se hart. Nou sit jy, nou maak hy 'n roering in jou hart. Dit wys jou nê, die Heilige Gees is perfek in beheer, totaal in beheer. Die Heilige Gees wys vir elke persoon wanneer om sy gawe te gebruik. Nou wanneer al die gawes bymekaar kom, dan klink dit soos 'n groot simfonieorkes. Die evangelis stap nader, die persoon wat mense bemoedig, stap nader. Die persoon wat profeteer, stap nader. Die persoon wat gesond maak, stap nader. Die predikant stap nader. Die predikant is nie bo ander mense nie, nê. Dan stap die predikant op. Dan stap die evangelis op. Dan stap die persoon wat diensbare is op. Niemand is bo ander nie. Almal is gelyk voor God. Die predikant gaan wel meer verantwoordelikheid moet gee eendag, nê. Ek gaan meer verantwoordelikheid moet gee eendag as julle almal. Omdat ek moet seker maak my boodskap is in lyn teologies. Maar al die gawes is in lyn, is gelyk voor God. Geen instrument is bo ander nie. Geen geestelike gawe is bo ander nie. Elkeen is uniek voor God. Nou die groot vraag is, watter instrument speel jy? Weet jy watter instrument speel jy? Weet jy wat is jou gawe? Dalk het dit tyd geword om dalk hierdie genadegawes vir jouself te gaan ondersoek. Want dalk wonder jy al 10 jaar, nê. Dalk is dit nou, moet jy nou ophou wonder en kry 'n duidelikheid oor wat presies is jou gawe. Dalk het jy vandag ontdek, my gawe is diensbaarheid. Vandag het jy dit ontdek. Dalk is jou gawe gee. Dalk is jou gawe evangelisasie. En baie keer roep die Here iemand op. Dalk was dit nie van tevore jou gawe nie, maar hy sal jou oproep. Net soos hy predikante oprig. As 'n predikant sterf, geen probleem. Die Here rig 'n ander predikant op. Niemand sal dit stop nie. Niemand sal die evangelisasie stop nie. Niemand sal die kerk stop nie. Die Here rig mense op. As 'n evangelis doodgaan, geen probleem nie. Dit is hartseer, geen probleem. Die Here sal 'n ander evangelis nader bring. Geen probleem. Die Here is in beheer. Nou dalk het jy die instrument om mense te bemoedig. Dalk is dit jou gawe. Dalk het jy die gawe om iemand om te gee. Dalk is dit jou gawe. Dalk is dit om te preek. Dalk is dit om te evangeliseer of om te bid. Maar wanneer al die gawes bymekaar kom, dan kom ons bymekaar soos 'n groot eenheid, groot geloofsfamilie, soos 'n groot simfonie orkes. En dit kom neer op een vraag. Watter instrument speel jy? Neem jy deel aan die orkes? Kom ek maak klaar. Mense, daar is baie musiekinstrumente. Baie. En hierdie groot simfonieorkes, daar is baie musiekinstrumente.
Nou daar is baie geestelike gawes in die Bybel. Baie. Watter gawe is joune? Ek dink vandag is 'n uitnodiging van die Here af, waar jy jou uitnooi, kom, stap nader na die verhoog toe, stap nader na die toneel toe, stap nader na die groot simfonie orkes toe, stap nader met jou instrument, stap nader met jou gawe en kom neem deel aan die groot simfonie orkes van Christus, in Christus, onder begeleiding van die dirigent, die Heilige Gees. Amen. Kom ons maak ons oë toe. Almagtige Vader, U het vir ons so 'n mooi voorbeeld gewys vanoggend, Here Jesus, waar U dit vir ons duidelik gemaak het, Here. Laat daar is baie mense links en regs van my, voor en agter my, honderde, duisende, elkeen met sy eie musiekinstrument. En ons speel vir die Here Jesus. Ons speel vir die Here Jesus. Ons speel vir die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En die Heilige Gees is ons dirigent. Here, en dit wys na al die gawes, al die genadegawes van die Heilige Gees, van U kosbare en pragtige Heilige Gees. Dankie dat ons verseker kan weet, Here Jesus, dat U het vir ons elkeen 'n uniek genadegawe gegee. En U roep ons elkeen, wanneer dit tyd geword het vir daai genadegawe, roep U ons nader, Here Jesus. Nou is dit jou beurt, Willem. Nou is dit jou gawe, genadegawe. Kom jy nader. Nou is dit die tale. Nou is dit profesie. Nou is dit om iemand te bemoedig. Iemand het seer. Jy met die gawe van bemoediging. Kom, nou is dit jou beurt, my seun, my dogter. Stap nader met jou gawe. Dankie, Here Jesus. Dankie vir die groot voorreg, Here Jesus. Want ons weet, dis absoluut net 'n voorreg, Here. Dis nie 'n reg nie. Dis 'n voorreg om 'n genadegawe te kan ontvang. Dis absoluut 'n voorreg om deel te kan neem aan hierdie groot simfonieorkes van God. Dankie daarvoor, Almagtige Vader. Here Jesus, en soos in die begin, Here, soos in die begin waar ons almal bewus geword het van U teenwoordigheid, Here. Ons het bewus geword van U grootheid in hierdie kerk, Here Jesus. Here, en wanneer ek aan dit dink, Here, dan dink ek, wie is ons, Here? Wie is ons? Dat U met ons te doen het, Here. Ons is so klein, Here, en U is so groot, Almagtige God, maar dit wys U groot liefde, U absolute groot liefde vir ons gemeente, en vir elke persoon hier vanoggend, Here Jesus. U het vir ons elkeen gesterf op die kruis. U is vir ons elke ene lief, geen uitsondering nie. U is vir ons elke ene wat hier is, groot mense, tieners, jongvolwassenes, kinders, babiekies. U is vir ons elkeen absoluut lief. En dankie daarvoor, Almagtige Vader. Dankie dat ons kan weet, ons is nie in beheer nie, Here, maar U is in beheer van ons lewens en van hierdie gemeente. En ons lig hierdie gemeente op na U troon toe, Almagtige Vader. En ons vra dat U ons gemeente sal seën en net nog meer sal seën, Almagtige Vader. Asseblief, Here Jesus. Ons pleit die bloed van Jesus Christus bo op hierdie gemeente. Die bloed van beskerming. Ons bid dit in die naam, in die kosbare naam, in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan, dan sing ons lekker saam. Men of faith, rise up and sing of the great and glorious King. You are strong when you feel weak, in your brokenness complete. Shout to the north and the south, sing to the east and the west. Jesus is Savior to all.
through fire, we've been through rain. We've been refined by the power of His name. We've fallen deeper in love with You. You've heard the truth of our land. Rise up, church, with broken wings. Fill this place with songs again of our God who reigns on high. By His grace again we'll fly. Shout to the north and the south. Sing to the east and the west. Jesus is Savior to all, Lord of heaven and earth. Shout to the north and the south. Sing to the east and the west. Jesus is Savior to all, Lord of heaven and earth. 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 As ek kom ons ontvang die Here se seën. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en aan julle genadig wees. Die Here sal julle elkeen se gebede verhoor en vir julle sy wonderlike vrede gee. Amen.